Vers 14, en toe die volk wegtrek uit hulle tente om deur die Jordaan te gaan, met die priesters wat die verbond dra op die voorpunt van die volk. Net toe die draers van die ark by die Jordaan kom, en die priesters wat die ark dra, hulle voete aan die kant van die water insteek, terwyl die Jordaan vol was. Op al sy walle, al die dae van die oes, skryf daar, die dae van die oes, want dit was met oestyd wat hulle deurgegaan het na die beloofde land toe. Sleutels, oes verteenwoordig die opstanding of die insameling. Dis nou tyd vir insamel. Die engele van Jesus gaan een van die dae kom en hy gaan hulle bevel gee en hy sê gemaak by mekaar. Onthou jy ons, dit is in Openbaring, gaan en maak by mekaar die oes. Amen. Dis die tyd julle ouens, dis die tyd. Daar gaan 3 oeste wees. 3 keer. 1, 2, 3 opstandings. En ons gaan nou daarna kyk. Ons gaan net eers so 'n bietjie verder. Right, Deuteronomium 16 vers 16. Nou kom ons by die eintlike preek uit van vanaand. Hy was net alles agtergrond vir julle. Deuteronomium 16:16. 3 maal in die jaar moet al jou manne voor die aangesig van die Here jou God verskyn, op die plek wat hy sal uitkies. Op die fees, eerste een, van die ongesuurde brode. Dis die eerste fees. Merk op, fees nommer 1. Ongesuurde brode, dis Paasfees. Sien by my. Op die fees van die ongesuurde brode. Op die fees van die weke, is die tweede ene. Hy is 50 dae na Paasfees. Jy moet dit skryf. Pinksterdag beteken 50. Dis eintlik waarvoor dit staan. Pentekoste is 50. Dis waarvoor dit staan. Op die 50ste dag is die Heilige Gees uitgestort op die aarde. Dis hoekom dit Pinksterfees is. Pinksteruitstorting is. Die ouens by my is vanaand nie. Hulle is op 'n ander plek. Verskyn op die plek wat hy sal uitkies, op die fees van die ongesuurde brode, dis die eerste fees. Dis die garsfees. Met ander woorde, garsbroodjies. Daar was nie suurdeeg nie. Tweede fees was die fees van die weke. Dis die koringfees. Daar was suurdeeg by. Die derde fees is die fees, die hittefees. Die hittefees is die fees van druiwe en herfsvrugte. Nou, hoekom praat ek nou vanaand oor 3 feeste? Want ek praat oor die opstanding, 3 opstandings waarmee ons besig is. Ons het vanmôre na die eerste een gekyk, en dit is die ouens wat hulle afsonder vir die Here. Dis die eerste opstanding, wat saam met Christus gaan regeer. Maar ons het nou 2 ander opstandings. En kom ons gaan 'n bietjie dieper daarin. Loof die Here. Ek wil sê, die skrif sê daar, jy moenie na die Here toe kom sonder vrug in jou hande nie. Amen. Dis so. Met ander woorde, jy moenie sonder iets in jou hande na die Here toe kom nie. Daar's 'n liedjie wat sê, nie een siel gelei na Jesus, niks te offer aan sy voete nie. Ek wil hier vanaand waarsku. Pas op, as jy nie 'n siel vir die Here wen nie. Is jy 'n groot moeilikheid? Ja, Here. Okay, kom ons gaan verby. Die eerste groep. Die groep van die ongesuurde brode. Dis brood uit gars uitgemaak. Nou wil ek hier baie mooi luister. Dis ons wat saam met die Here gaan. Amen. Daar was geen suurdeeg in daai broodjies nie. Maar hierdie brood is met fyn meel. Is fyn gemaal en dan is dit met olie gemeng en dan gebak. Geen suurdeeg nie. Hey, ek en jy is daai gars broodjie en ons is met die saam met die olie gemeng. Amen. En ek wil vanaand iets sê, wanneer die Here ons in die oond druk, dan reis ons nie. Maar die tweede klop, die koringmoes. Kom ek gee die skrifte, man. Kom ons lees die skrifte, wat sal ek nou so sukkel hier?
om vir u alles te probeer onthou. Ek is mos nie so slim nie. Halleluja, prys God. Kom ons gaan lees hom, Numeri 28:28. Nou gaan ons dit in sien. Ons vat ons sommer so 'n stuk uit die Bybel uit, Numeri 28. Nou gaan ons dit in sien. 28. Hier is dit mooi. En hulle spysoffer, dis nou die ouens met die garsbroodjie. Kyk mooi wat staan hier. Hulle spysoffer, fyn meel, skryf daar langs aan, gars, met olie gemeng. Loof die Here. Halleluja. Nou hoekom sê ek, hoekom reis hy nie, hoekom het die Here nie suurdeeg hierby gesit nie? Suurdeeg. Die Here sê, verwyder die suurdeeg onder julle uit, sê Jesus op 'n kop. Onthou jy dit? Hoekom het die Here dit gesê? Suurdeeg laat alles opswel. Met ander woorde, as ek en jy garsbroodjies is, dan leef my vlees nie meer nie. Ek is die gekruisigde lewe wat ek ly en ek dra die olie daar by die meel om dit te bewys. Maar wie? Hierdie ouens wat nog bietjie lewe. Dis die koring. Kom ons gaan soek hulle skrif. Ek gaan nou sien, hoorie. Levitikus 23:17. Dis die vorige boek. Levitikus 23:17. En julle moet uit jou woonplekke 2 beweegbrode bring. Dit moet van 2/10 van 'n eva fynmeel wees, gesuurd. Met ander woorde, dit moet suurdeeg by hê. Gesuurd moet dit gebak word as eerstelinge aan die Here. Dis nou met hierdie tweede fees. Wat gebeur as die Here ons wat gars is, sonder suurdeeg in die oond druk? Dan word ons net gaar en ons kom weer uit. Wat gebeur as jy hierdie brood in die oond sit? Hy rys uit die pan uit. Word sy vlees. As jy met die vlees iets sê wat hy nie wil hoor nie, dan blaas hy ons net so op. Halleluja. Ek hoop die skoringbrode vandag nie onder ons nie. Ag, my Vader, loof die Here. Sien jy? Die Here het koring gevat en het suurdeeg bygesit, want dis die tweede opstanding. Dis die tweede tipe gelowige wat jy kry. Hy wip hom sommer van niks. Dan swel hy net so, die nek raak net so dik en dan ken jy? Dis hierdie ouens. Dan God die bewys moet is een van die ouens. Die Here. Taxi ry voor hom en hy maak niks, hy bly soos 'n gasbroodjie plat in die hoek. Maar as dit 'n koringbrood is, dan is hy nou net so groot en hy. Jy moet stoei om hom uit te kry. So blaar hy maak hom. Ok, dis die tweede opstanding. As ons nou na dit kyk, daar volgens. Gars is 50 dae ryp voor koring. Wat is die rede? Gars word ryp net so in die begin, net voor die somer heeltemal daar is. Dan word gars ryp. Want die Here sê, dis nie nodig dat die gars deur die somerse hitte moet gaan nie. Want hy blaas in elk geval nie op as hy hitte oor hom kom nie. Wanneer hy jou my in die vuur en druk, dan blaas ons nie op en sê, nee, Here, ons aanvaar. U wil nie meer my wil. Amen. Maar hierdie koringmaat, God laat hom dwars deur die somer gaan. Jammer hierdie gelowiges. Hulle is gedurig in die moeilikheid. Gedurig opgeblaas. Ek het so koei gehad met gras geëet. Lucerne geëet. Toe blaas daai ding net so op. Ek nog eens 2 beeste, toe ek hom so vir die kant af kyk. En is 'n mooi kalf man, en
En ek en die suster dink, nee, wat, ons moet hierdie kalf se lewe red, en ek bel haar aan 'n verjaardag, en die verjaardag sê, nee, wat so goed se naam blauw kry, ek weet ook nie wat nou meer die goed nie, maar gaan kry dit gou, dan meet jy 4 vingers agter van waar was die ribbietjie so buig maak, meet jy daar, en wat jy naald, dan steek jy gat daar. En dan sit jy rubberpypie daar, en dan gooi jy hierdie goed nou sommer direk binne in die beeste. Was dit 'n stryd om die suster by die beeste te kry? Dit was iets vreeslik, sy lê flou langs die beeste. Ja, dit was 'n gesukkel daai dag, hoor. Maar so waar, toe ek op so steek die sê, maar jy mag ook nie toe hy gaan nie. Dan blaas jy weer op. Sit ek jou pypie daar aan. Dit was 'n gesukkel, want die mense het 4 hande nodig, nie net 2 nie. Sy lê net so. Hoe vir Here. Lees God. Arme goeie. So as jy die verkeerde goed gee, dan blaas jy op, dat ek jou so ja. En die gelowiges blaas op, hulle gaan sit voet by die huis. My so opblaasbaar. Wat? As hy iemand naby kom. En die pastoor het my geleer, hy sê, jy bly weg van ouers van stryd, wat net wat hy kwaak as jy daar naby kom. Hy maak jou ook nou so. So kans dat jy net 'n bietjie afkoop. Net 'n bietjie afblaas, dan kan jy maar weer gaan kuier met die broer. O, halleluja. Hierdie evangelie, ek wil vashou aan hierdie evangelie. Prys die Here. Prys God. Ek geweet. Hierdie is nou die tyd van genade. En ek en jy moet hierdie genade vat. Die derde oes. Dit is die druiweoes. En dit is die vyand van God. Ek het dan nou waarskrif gelees wat die hare reg laat slaan. Jy kan nie glo nie. Dis die derde opstanding. Dis nou hierdie ouens wat in die wêreld is wat nou regtig glad nie wil luister vir jou en my. So ons het die eerste opstanding, dis hierdie ouens wat weggaan, weggeruk saam met die Here. Dit gaan wonderlik wees as ons lewens reg is. Dan ons die tweede groep. Hulle is ook gelowiges. Maar hulle is nou soos hierdie maagde wat lê en slaap. Verstaan nie? Dis die tweede groep. Hulle is nie by die allerheiligste deel by Christus nie. Hulle is nog hier, hulle is tevrede met dit wat hulle het. Hulle wil nog so 1 been in die wêreld en 1 been by die Here hê. So hy wil nog 1 maand, 1 week 'n maand wil hy nog gaan visvang en hy wil nog al daai goeders gaan doen. Nie my so kyk ek vang ook vis. Doe die Here. Maar ek kom vis is die tyd reg, so ek vang nie op Sondag vis. En as ek hulle vang, dan bring ek hulle kerk toe. Halleluja. Dis die Here. Dis die Here. Paar is dit bly geraak en sê, "Jo, ek het hierdie pastoor nooi, jy gaan saam my visvang." Ja. Nooi my. Dis die Here. Okay. So. Dis die druiweoes. Gas word gesalf met olie en die koring word suurdeeg gegee. So die eerste opstanding het ons gelees, die tweede en die derde. Die derde opstanding, kom ons gaan soek dit in 1 Korintiërs 15 vers 24. Nou moet jy mooi kyk. Daarna kom die einde, skryf by die einde, die derde groep wat oorgebly het. Dis nou die groot oordeel. Wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, hy wat Christus is, gee dit oor aan God die Vader. As hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Bly by my. Die laaste vyand wat vernietig word is die dood, want hy het alles aan sy voete onderwerp, sleutel. Alles aan sy voete onderwerp. Kyk mooi. Maar wanneer hy sê dat alles onderwerp is dit duidelik dat hy uitgesonder is wat alles aan hom onderwerp het. En wanneer alles aan hom onderwerp is, dan sal ook die Seun self hom onderwerp aan die een wat alles aan hom onderwerp het, sodat God alles en almal kan wees. Mooi. So hier kom die Seun en hy gee alles weer terug aan die Vader, nadat hy alles onderwerp het. Nou kyk mooi. Die derde oes is die druiweoes. Wat gebeur met die druiweoes, julle ouens? Christus sê, as alles hier op die einde, as alles onder sy voete gewerp is,
Kom ons gaan lees 'n skrif. Halleluja. Jesaja 63 vers 2. Kyk wat staan hier, julle ouens. Onthou ons is by die druiweoes. Net, julle is by my, dop. Vers 2 sê, waarom is u gewaad so rooi en u klere soos die een wat die wynpers trap? Luister mooi. Ek het die pers alleen getrap en van die volke was niemand by my nie met 'n hoofletter. En ek het hulle getrap in my toorn en hulle vertrap in my grimmigheid sodat hulle lewenssap op my klere gespat het en ek my hele gewaad bevlek het. Want die dag van wraak was in my hart en die jaar van my verlossing het gekom. Dis hierdie ouens wat hulle nie gaan bekeer voor die Here nie. Dis wat hy met hulle gaan doen. Hy gaan hulle so trap dat die bloed op sy klere gaan wees. God sê dit self. Kom ons kyk gou nog een skrifgie. Jesaja 45 vers 23. Jy moet dit sien. 45 vers 23. Ek sweer by myself, geregtigheid gaan uit my mond. 'n woord wat nie herroep word nie, dat voor my elke knie sal neerbuig, by my elke tong sal sweer, hulle sal van my sê, alleen is die Here, alleen in die Here is volle geregtigheid en sterkte, na hom sal hulle kom, maar hulle almal sal beskaamd staan, wat op hom toornig is. So hy gaan al daai ouens onder sy voete trap. Onthou jy, die Here sê, sit hier op my regterhand, totdat ek hulle almal 'n voetbank onder jou voete gemaak het. Christus is nou al besig om te trap. Hoor wat ek vanaand vir u sê? Die tyd is nou. Ouens dink ons kan sommer speel die hele ding. Ek jou sê, dis 'n scary boek hierdie. Daar is net een krag en dis die kruis en Christus is die krag van God. Halleluja. Soos wat hier 'n verskil is tussen die 3 opstandings waarna ons nou gekyk het. Eerste opstanding, dis hulle wat saam met Christus regeer, die 1000 jaar. En ons wil graag almal deel van hierdie eerste opstanding, hierdie wegraping wees. As jy hierdie bus mis, het jy groot moeilikheid. Die tweede lot, die tweede opstanding is almal wat in die tweede dood binne in die poel van vuur gewerp gaan word. Dan praat ek nie eers van die derde ouens nie. So net die oorwinnaars, wat hulle self onthoof, en sê nie meer my wil nie, Christus se wil. Ek wil Christus se denke hê. Ek wil hê met my hoof wees. Want onthou, die olie loop van die hoof af oor die liggaam. Ek en jy kan nie die salwing van die Here dra as Christus nie jou hoof is nie. Want jy het nie olie nie, hy het die olie. Sien by? Amen. Loof die Here. Kom ons kyk. Soos wat die son heerlikheid het, die maan heerlikheid en die sterre heerlikheid. Want ek vir u sê, ek wil die son wees. Amen. My liggie moet soos die son brand. Nie soos die maan nie. En nie soos die sterre nie. Want die maan is die tweede opstanding. En is hulle wat in die poel van vuur land. Hierdie derde lot praat ek nie eens van nie. Ok, kom ons kyk 'n bietjie Romeine 8 vers 18. Nou wil ons gou 'n paar skrifte. Jy moet dit neerskryf. Romeine 8 vers 18. Dan hulle vinnig lees. Kom. Die eerstelinge van die gees, dis die opskrif. Want ek reken dat die lyding, voor ek dit lees, wil ek net hier vir u sê. Ouens wat vir jou voorspoed preek, moet hulle gaan bekeer voor God. Amen. As jy nie die lydingsproses deurmaak wat Christus deurgemaak het nie, gaan dit nou wie wys. Gaan jy dit nie maak nie. Al die voorspoedpredikers, al die ouens wat voorspoed preek, met hulle gemeentes wat na hulle luister, gaan almal in die tweede poel land. Die tweede opstanding. Hulle gaan nie deel wees van die eerste opstanding nie. Hoor die woord van die Here. Kom ons kyk hoe kom
sê dit so. Vers 18, want ek reken dat die lyding onderstreep dit. Hierdie ouens wil verby die kruiswerk. Hulle wil nie die lydingsproses nie. Hulle wil in die rus wees. Hulle wil in die geluk en vrede en plesier. En jy kan nou maar nog met die wêreld besig wees. Solank jy net jou tiende betaal. Sies tog. Daar gaan 'n dag kom waar hy prediker al hy geld wil teruggee. En dan kan hy nie. Al hy geld wat hy mense se sakke uitgetrek het. Dan kan hy nie. Dan gaan hy voor God staan. En God gaan hom trap. Laat die bloed op God se kleed spat. So erg gaan dit wees. My God is die God wat voorsien. Ek hoef nie geld in die ou se sak uit te preek nie. Ek bid dit uit sy sak uit. Ek gaan in die binnekamer, hy weet nie eens. God stuur hom en gee hom my check. Ek het dit nou hoeveel keer gesien. Hy ry van Louis gaat af, gee my check R10,000. Binne my binnekamer gebid, ek ken die broer nie eers nie. Ek wil nie eers begin met daai getuienisse nie, want dan gaan ek vanaand die hele aand besig hou. Dis hoe God werk, man. Ek hoef nie ou te lekker smeek vir 'n paar pennies nie. Ek gaan in die binnekamer. Sê Here, laat ou 'n bietjie check skryf daar. Ek het hierdie paar rand nodig. Ek moet hierdie maand se kruiskyk betaal. Kom my maat hier. Sê waar is 'n swart pen? Ook ek wil sy adres afskryf. Doe God, man. Dis nie God wat ek dien. Maar wie wat hoekom doen hy dit? Hy doen dit omdat jy aan die regte kant is. Hy doen dit omdat jy 'n keuse gemaak het en gesê het ek is 'n leviet. Ek het nie deel aan hierdie goue kalf nie. Ek het nie deel aan hierdie wêreld met sy dinge nie. Ek het my afgesonder vir die Here. Dis wat hy net vir jou doen. Kom ons kyk. Romeine 8:18. Want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Met ander woorde, eers lyding en dan kom daai heerlikheid. Amen. Sê die Bybel. Dis so. Ek het dit lyk met daai ouens keer hierdie goed uit. Hulle sê die Bybel sê net so net ek het nog nie gesien nie, maar ek glo so. Want hulle preek dit nou. My God is die God wat voorsien. Ek hoef nie geld in die ou se sak uit te preek nie. Ek bid dit uit sy sak uit. Ek gaan in die binnekamer, hy weet nie eens. God stuur hom en gee hom my check. Ek het dit nou hoeveel keer gesien. Hy ry van Louis gaat af, gee my check R10,000. Binne my binnekamer gebid, ek ken die broer nie eers nie. Ek wil nie eers begin met daai getuienisse nie, want dan gaan ek vanaand die hele aand besig hou. Dis hoe God werk, man. Ek hoef nie ou te lekker smeek vir 'n paar pennies nie. Ek gaan in die binnekamer. Sê Here, laat ou 'n bietjie check skryf daar. Ek het hierdie paar rand nodig. Ek moet hierdie maand se kruiskyk betaal. Kom my maat hier. Sê waar is 'n swart pen? Ook ek wil sy adres afskryf. Doe God, man. Dis nie God wat ek dien. Maar wie wat hoekom doen hy dit? Hy doen dit omdat jy aan die regte kant is. Hy doen dit omdat jy 'n keuse gemaak het en gesê het ek is 'n leviet. Ek het nie deel aan hierdie goue kalf nie. Ek het nie deel aan hierdie wêreld met sy dinge nie. Ek het my afgesonder vir die Here. Dis wat hy net vir jou doen. Kom ons kyk. Romeine 8:18. Want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Met ander woorde, eers lyding en dan kom daai heerlikheid. Amen. Sê die Bybel. Dis so. Ek het dit lyk met daai ouens keer hierdie goed uit. Hulle sê die Bybel sê net so net ek het nog nie gesien nie, maar ek glo so. Want hulle preek dit nou. Kom ons kyk hoe die tweede in 1 Korintiërs 2 vers 9. 1 Korintiërs 2 vers 9. Nou word ons vinnig die deur gaan. Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie,
wat God berei het vir die wat hom liefhet. O, halleluja. Hy het Josef se hele pad vir hom berei, want hy was besig om voorsorg te maak vir ou Jakob op sy ou dag, wanneer daar hongersnood is, laat daar darm 'n kosie vir hom is, of 'n stukkie brood ergens kan wees. Het hy Josef se voetstappe vir hom gereël. En hy het hierdie ouens gebruik, sy 11 broers of 10 broers, en al hierdie het hy gebruik. Dis God. As hy jou voetstappe vir jou reël, wil ek jy nou sê, jy kan maar weet, jy gaan 'n bietjie ly. Hoekom moet 'n mens nou so ly? Ons gaan kyk. Ons het nou Korintiërs gelees. Kom ons lees Matteus 7 vers 13. Garen deur die nou poort. Dis hierdie ouens wat in afsondering vir die Here wil leef. Want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Want die nou poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar's min wat dit vind. Vers 15 gooi sommer 'n stukkie by 'n bonus vir u. Maar pas op vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom en van binne roofsugtige wolwe is. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. 'n Mens pluk tog nie druiwe van dorings of vye van dussels nie. Dis 'n bonus gewees daai. Ek wou nie daaroor praat nie. Dis 'n bonus. Loof die Here. Ons sal nie 'n oorwinnende lewe kan lei as ons nie 'n lydingslewe lei nie. Want wat wil jy oorwin? Okay. God sal nie so 'n omgewing vir jou en my gee nie. Kom ons lees Esegiel 16. Ons is naby klaar, maar ons moet net hierdie goed gou deurtrap. Esegiel. En hierdie skrif, kyk, as jy nie op die bank spring nie, dan weet ek nie wat jy gaan doen. Esegiel 16:49. Nou praat hy. Dis die twee skrifte waarmee hy met die kerk nou praat van vandag. Want hierdie twee skrifte is in die meeste kerke van vandag. Kyk, dit was die ongeregtigheid van jou suster Sodom. In trotsheid, oorvloed van brood. Luister mooi, herken jy hierdie kerk? In trotsheid, oorvloed van brood en sorgelose rus het sy en haar dogters geleef, maar sy het die hand van die arme en die behoeftige nie versterk nie. En toe hulle hoogmoedig was en gruwelik voor my aangesig bedryf het, gruwelikheid bedryf het ek, toe ek dit sien, hulle weggeruim. Ek wil sê, daar's kerke wat besig is om sodomiete in hulle gemeentes op te rig en te leer. En wat is 'n sodomiet? Hy wil nie ly nie, hy wil nie die kruis optel nie, hy wil sorgeloos lewe soos Sodom. As jy nie jou kruis wil optel en Christus volg nie, en jy wil 'n oppad verbyvat, daar's net een pad. Deur Jesus. Ek weet nie wat 'n pad daai ouens nie. Hoe gaan hulle in die hemel kom as hulle nie deur Jesus Christus kom nie? Want Jesus Christus sê, as jy my navolger wil wees, dan moet jy jou kruisie optel. En jy moet hom dra, ou maat. Sal Christus dan nou sy seun deur al hierdie goed stuur? Wat van al die ander seuns? Hallo? Amen. Christus is die eersgeborene, bly by my. Hy is die eersgeborene, die eerste ou wat opgestaan het uit die doodheid. As ek wil opstaan uit die doodheid, natuurlik moet ek dan in Christus se spore volg en in Christus opstaan saam met hom uit die doodheid. Is ek waar? Praat die waarheid om julle ouens. So, ek nie bereid is om as 'n seun van God, want Christus is sy seun. En wat is ek en jy vanaand? Seuns en dogters van dieselfde God. As ek nie bereid is om daai pad te loop wat sy seun geloop het nie, in die omstandighede wat hy vir sy seun geskep het nie,
Jy kan maar weet, hy gaan dieselfde omstandighede vir jou en my skep. Halleluja. Sodomiete, dis nogal 'n naam. Hy gaan hulle omgewing gee en skep dieselfde as wat hy met sy seun Jesus gedoen het. 'n Leidingsweg, sodat hulle in sy gelykenis kan inkom. Hoekom moet ek lei? Hoekom moet ek deur hierdie goed gaan? Hoe anders wil ek geskape word na sy beeld? En sy gelykenis. As hy nie my omstandighede deur die Heilige Gees vir my skik nie, en skep nie, en die taxi op die pad stuur langs die pad, om bietjie hierdie ou goed wat in my is uit te werk of vir my te wys, jy leef nog. Jy sê jy leef nie meer nie, maar kyk, jy leef nog. Is hy by my? Ek het hierdie ouens gesien wat so 'n oorwinning lewe in sy man. Wie ek lewe oorwinningslewe. Laat sy baas net sy pay later betaal. Hy bel manpower. Hoor wat ek sê, manpower, not God's power, manpower. Ons het God's power, dank die Here daarvoor. Halleluja. Christus homself, wat het hy geleer deur hierdie lyding? He learned obedience through suffering. Sê die Engelse Bybel dit so mooi. Obedience through suffering. So hy het gehoorsaamheid geleer deur sy lyding. Hoe wil ons gehoorsaam word as ek gedurig in die rus is, gedurig in my hangmat lê en niks pla my nie? Nee, broers, susters, hoe wil ek ooit gehoorsaam word? Ek kan net gehoorsaam word as ek lydingsproses deurgaan wat Christus deurgegaan het. Want hoekom moes hy wat die seun van God is, obedience learn through suffering? Wat maak my nou beter? 2 Korintiërs 11 vers 27. Jy moet dit merk. Jy moet dit merk. Gaan dit nodig kry. As 'n paar wat jy gaan vaskeer daar buite, vir die klomp nonsens gaan vertel as jy ou broer kom en lees jou Bybel. Vers 27 sê: in arbeid en moeite en slapelose nagte, dikwels in honger en dors, dikwels sonder ete, in koue en naardheid. Dis die pad van die gelowige, my broers. As Paulus dit geloop het, wat maak my beter as Paulus? En ek het nog swaarder as hy geword. Ek het 'n pak klere, Paulus het 'n kleed gedra. Nou dink ek is beter. Nee, julle ouens, nee. Ons is nie beter nie. 2 Timoteus 2 vers 9. Ons gaan kyk goed wat sê hy vir Timoteus. Hierdie jong ouetjie. Wat sê Paulus vir hom? 2 Timoteus 2 vers 9. Waarin ek verdrukking ly tot die boeie toe, soos 'n kwaaddoener, maar die woord van God is nie gebonde. Hy ly verdrukking soos 'n kwaaddoener, vasgeboei in die tronk. Dis die pad van hierdie gelowige. Ek jy beter as dit? Nee, my broers. Hulle gaan ons een van die dae toesluit. Jy moet maar hierdie rustydperk nou geniet. Hulle gaan jou een van die dae toesluit as jy jou mond oopmaak oor Jesus, gaan jy jou in die tronk gooi. Daai dae is nie ver nie. Hoor die woord van die Here. Amen. Dalk voor jou volgende verjaarsdag. 2 Timoteus 2 vers 3. Ons kyk gou daar. Ly dan verdrukking soos 'n goeie krygsman van Jesus Christus. Hoekom gee hy hierdie opdragte moet? Wie het hy gepraat? Seker met die Grieke wat daar by die beelde gesit. Nee man. Paulus skryf al hierdie dinge vir die kerk. Voorspoed gaan ons nie by die eerste opstanding uitbring nie. Romeine 8, laaste skrif. Romeine 8 vers 16 en 17. Wow. Hierdie ou moet dit sien. Hom moet jy sommer rooi omkring. Romeine 8. Die Gees met 'n groot hoofletter. Die Gees, dit met ander woorde, dit is die Gees van God. Die Gees self getuig saam met ons
klein gee. Gees dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God en mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly. Nou wat nou? Nou is daar nie eens uitkom kans vir niemand. Ons lees nou weer maar. Ja, die stier wat nou met my gepraat. Ons lees nou weer, vers 17. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God, mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly. Met ander woorde, ek moet saam met Christus ly. Anders is ek nie erfgename. Nou is ons in die weder. Nou is ons in die moeilikheid. Gaan my hand wat. Ek sal nou moet werk. Ek kan nou nie meer die kerk se banke warm sit nie. Nee, jy kan dit al lang al nie meer doen. Want jy is môre se prediker. Vandag se prediker by jou werk. By jou omstandig daar buitekant, by enige situasie, is jy die prediker van môre. En daarom is ek besig om jy op te lei. Prys die Here. Halleluja. Kan ons jy opstaan? Here, lekker lof of vergewe. Halleluja. En ons kon nie baie in diepte gaan nie, maar Here, ons het 'n paar goed vinnig raak gesien hier vandag. En nou wil ek bid, help ons dan nou om deel van die eerste opstanding te wees. Nie soos die koringbroodjie te wees wat opswel as enige iets vir hom gesê word nie. Here, ons wil glad nie eens aan die drywe dink nie, want dit is onder die voete gewees, jy het dit getrap. Help ons asseblief, Here, as 'n liggaam, om in Christus te wees. Om op die plek te kom waar ek kan sê, nou leef Jaapie nie meer nie, maar Christus Jesus leef nou in hom. Hy het nie meer sy kop op nie. Hy het nou Christus se hoof op. Hy het homself onthoof. Hy het gesterf, sodat Christus kon lewe. En dankie daarvoor. Ek is bly vir al die ore wat hier was vanaand. Ek is bly dat hier so baie ore was vanaand, wat ek mooi duidelik kon hoor. Dankie dat U ons vanmôre deurgebring het tot by vanaand. Here, help ons dan nou om nie soos Esau te wees nie. Help ons om nie soos Reuben te wees en ons eersgeboorte reg net ligtelik op te vat nie. Maar dat ons werklik waar dit sal vasgryp, begeer soos wat Jakob dit begeer het. Hy het alles in sy vermoë gedoen om daai eersgeboorte reg te kry. Hy het al in sy ma se baarmoeder begin. Hy het al probeer om Esau terug te trek. Hy wou voor hom uitgaan, hy wou die eersgeboorte reg gekry het. En uiteindelik, Here, omdat hy so hard probeer het hy dit dan ook ontvang. Mag U ons so maak dat ons niks in ons pad sal laat staan nie, maar alles in ons vermoë sal doen om daardie eersgeboorte reg te kry, dat ons waarlik priesters kan wees soos Lewi en kan sê, ek het niks met die goue kalf, ek het niks met die wêreld en sy plesiere te doen nie. My plesier is om God te dien. My plesier is om die wil van my Vader in die hemel te doen. Amen. Dat ek ook kan sê, dit wat ek doen, het ek my Vader gesien doen, daarom doen ek dit. Sal dit wonderlik wees as die kerk daar kan kom, die Here, help ons dan nou in Jesus naam, om daar uit te kom. Seën elke ouetjie wat hier is. Here, ek bid vir hy saad, nou, in die naam van Jesus. Nou, Vader, lewend in elke ouetjie wat hier staan, in Jesus naam. Ons het gebad in hierdie
woord. Ons het mekaar nat gespat. Here, dit was lekker vanmorgen. Om te weet, ek het nou nog 'n kans om deel te word en 'n eersgeborene te wees. Ek het 'n eersgebore reg. Ek het 'n erfporsie. Ek is erfgenaam saam met Christus Jesus vanmôre. Halleluja! Ek kan deel wees van die eerste opstanding en saam met Christus regeer. En ek wil vanmôre deel wees daarvan. As jy vanmôre van iets af 'n besluit neem voor die Here en sê, Here, nie my wil nie, maar U wil. Ek wil sê voor die opstanding. Jy gaan getoets word daar. Nie eers ver nie, dalk op finansie diens. Maar as jy regtig vanmôre 'n eersgeborene wil wees, dan staan jy nou op jou voete. Vader, elkeen se oë toe en gesluit in hierdie tyd. Van my af reg deur tot kleinste ouetjie daar agter. Dis my gebed vanmôre. Dat U ons sal help om 'n Josef generasie te wees. Wat net wil doen wat U wil hê ons moet doen. Wat werklik waar kan sê, nie my wil nie, maar God se wil in my lewe. Alles wat ek doen, is dit wat ek die Vader gesien doen het. My wil is God se wil. Ek bid vir elkeen van hulle vanmôre, Vader. As hulle getoets word hierop, dat hulle die toets sal deurstaan. Dat hulle nie soos Ruben en Esau sal wees nie. Maar die Here, dat hulle soos Josef sal wees. Al kos dit hulle om in die tronk te land. Al kos dit hulle, dat hulle broers niks met hulle te doen wil hê nie. Al kos dit hulle dit. Maar te weet, soos Paulus gesê het, ek sal nie my kroon verloor ten koste van iemand anders nie. Ek gaan alles in my vermoë doen. Ek gaan hierdie liggaam kastei, sodat in gehoorsaamheid kan bly, sodat ek my kroon nie verloor nie. Help ons dan in Jesus naam. Ek dank U. Ek bid vir die kykers vanmôre. En ek wil ook vir hulle bid. Ek vra as daar ouens is wat ook opgestaan het by hulle huise vanmôre. Here, dat U ook daar magtiglik, kragtadiglik sal werk in hulle lewens en hulle help in die naam van Jesus. Dat nie in 'n liggaam is nie, dat hulle in 'n liggaam sal inskakel. Dat hulle uit die sonde uit kan kom. Ons dank en ons eer U daarvoor. In Jesus naam. Amen. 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 Lekker liedjie.